Baie welkom by die Vita Dei Woordskool. Vandag heerlike dag hier in Hermanus. Nou nie vir vakantiegangers nie, want is bietjie bewolk en maar is koel cool. En ek is vreeslik lief vir dit. As jy nou vakantie hou by Hermanus en soek 'n ou mos nou bietjie die son en so aan, maar ek wil ook net sê by voorbaat om verskoning as jy nou hoor allerhande geluide in die agtergrond. Ek het binnemuurse aktiwiteite vandag hier by die huis en ek hoop nie dit gaan nou te vreeslik pla met die opname nie. Maar ons is in Jesaja en ons is by hoofstuk 59. Vorige videoetjie gedoen, die welbekende hoofstuk 58, wat op dieselfde omtrent trant begin as die boek Jesaja heel in die begin en soort van 'n baie bondige opsomming is van die aanklag wat God teen Israel bring en selfs die dialoog wat hulle met God het om te sê maar het wil vir ons blyk dat die fout lê by u, want ons doen dit en ons doen dit en ons doen dit en u doen niks nie en u steur u net nie aan ons nie. En nou ja, dit vat sommer 'n hele klomp vorige hoofstukke saam waar God sê is nie dat ek julle vergeet het nie, is dat ek julle verstoot vanweë julle ongeregtigheid. Julle doen net wat julle wil, maar dan gee julle voor, julle is 'n volk wat na my welbehae soek. En terwyl ek nou daarvan praat en ek is nou spyt vir hierdie opname, het ek dit nou ongelukkig nie saam met my nie, maar daar's 'n Bybel beskikbaar, dit staan bekend as die Bybel vir almal, wat oorspronklik geskryf is as die Bybel vir dowes. En ek het dit gekry by 'n vroukie met die naam van Connie, wat vir baie jare onderwyseres was by die doweskool in Woester. En dit is 'n fenominale vertaling, want hulle het die Afrikaans so geskrywe op 'n maklike manier, dat mense met gehoorgestremdheid, wat dalk sekere abstrakte begrippe nog nie aan blootgestel is nie, dat hulle dit op 'n baie mooi verstaanbare manier verduidelik. En ek sê nou vir jou, dit is nie net vir dowes nie, hoor. Dit is ook vir hoorende, is uitstekende Bybel, as jy om dalk in die hande kan kry. Gebruik dit as 'n bykomende Bybel tot jou lees. Hy val baie in die lyn van sê nou maar die Living in Engels of die Lewende Vertaling Afrikaans of die Boodskap, maar dit is regtig 'n kosbare vertaling. So as jy hom kry, ek dink dit mag jy dalk help uitgegee deur die Bybelgenootskap. Maar dit nou daar, Jesaja hoofstuk 59. Die opskrif in my Bybel sê geen verlossing sonder bekering. Nou ek het al gehoor hoe 'n ou 'n hele preek nie oor die teks van Jesaja 59 nie, maar net oor die opskrif. Nou ja, ons verkies dit om dit liewerste te grondvest op die teks, maar die opskrif is 'n soort van 'n opsomming van wat jy nou gaan kry. Dis nie die eerste keer in Jesaja het ons dit hoor nie, dis nou al die hoeveelste keer dat God sê ek reik uit na julle, ek was daar vir julle, maar julle wil nie na my toe kom nie. En totdat dit gebeur, is die boodskap, is daar vir julle geen verlossing, herstel en restaurasie nie. So daar is restaurasie en daar is herstel en daar is verlossing, maar nie sonder bekering nie. En dis die belangrike boodskap. So kom ons lees so 'n gedeelte of wat van hierdie hoofstuk net om dit te sien. Kom ons begin by vers 1. Kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help nie en sy oor is nie te swaar om te hoor nie. Maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God, en julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy nie hoor nie, want julle hande is met bloed bevlek en julle vingers met ongeregtigheid. Julle lippe spreek leuen, julle tong fluister onreg. En dan verduidelik God in daardie trant die situasie in Israel verder. Nou, ek let op in vers 8 byvoorbeeld, sal daar iets staan soos die weg van vrede ken julle nie. So julle bewandel baie weë en doen baie dinge, maar die weg van vrede ken julle nie. Julle is nie op daardie weg nie en daarom beleef julle die vrede van God nie. Vers 11. Ons brom almal soos bere en soos duwe kir ons aanhoudend. Ons wag op reg, maar dit is nie daar nie, op heil. Dit bly ver van ons af, sê hulle nou. Want ons oortredinge is baie voor u. Nou, hierdie is 'n kosbare oomblik, want dit lyk vir my dat die mense wat dit bid, is mense wat ongeag die aanklag teen hulle, terwyl hulle knieë voor God buig, en wel hulle harte buig. Dis wat jy nou gaan hoor.
Ons oortredinge is baie voor u. So daar is erkenning, jy kan sommer hoor. Geen ou wat so sê sonder meer eindig nie in bekering nie. Hier is bekering op pad. Begin by erkenning. Ons wag opreg, excuse, vers 12, want ons oortredinge is baie voor u en ons sondes getuig teen ons. Want ons oortredinge staan voor ons en ons ongeregtighede, ons ken hulle. Die afval en verloning van die Here en die afwijking van agter onze God. Die uitspreek van verdrukking en oortreding, die opneem en uitstoot van leentaal uit die hart. Wat een belydenis om te maak. Hoe nuchter en lieflik is dit? Vers 14, so word dan die reg teruggebring en die geregtigheid bly staan. Hoe word die reg teruggebring? Het begin met belydenis. Dis hoe dit teruggebring word. Dit begin met erkenning en om saam te stem met wat God sê, dat hy die waarheid praat en dat ons verkeerd is. Dis waar het begin. Dit begin nie met selfregverdiging. Dit begin met belydenis en bekering. So word die reg teruggebring. En die geregtigheid bly staan van ver. Want die waarheid struikel op die mark en die wat, en wat reg is, kan nie binnenkom nie. Ja, die waarheid word gemis. En wie afwijk van die kwaad word geplunder. Toe het die Here dit gesien. En dit was verkeerd in sy oë dat daar geen reg was nie. En hy het gesien dat daar niemand was nie, en hom verbaas dat niemand tussen beide tree nie, daarom het hy sy arm omgehelp, en sy geregtigheid het hom ondersteun. En hy het geregtigheid aangetrek soos 'n panser, en die helm van heil was op sy hoof, en die klere van wraak het hy aangetrek as kleding, en hom gewikkel in die ywer soos in 'n mantel. Hoe kom die reg terug na die volk toe, die volk bekeer? En wat as die volk weier om te bekeer? Wel, dan ontmoet hulle God as 'n soldaat. Dan trek hy die geregtigheid aan, soos 'n panser en soos 'n helm, die taal van 'n soldaat. Dan ontmoet hulle God as 'n gewapende man. Dis wat gebeur. En die geregtigheid wat hy dan bring, bring hy deur oordeel. Vers 19. En hulle sal die naam van die Here vrees van die weste kant af, en sy heerlikheid van die opgang van die son af, want hy sal kom soos 'n saamgeperste stroom wat die asem van die Here aandrywe. Maar vir Sion kom hy as verlosser, en vir die wat in Jakob hulle bekeer van oortreding, spreek die Here. So daar het jy die beeld, kosbaar nee, om het so te sien in die Bybel. So God verskyn as twee, kom ons sê, twee verskynings. Daar's twee maniere hoe jy God kan leer ken. Of jy gaan hom ken as 'n soldaat, gepanser, en ten volle gereed vir die oorlog, wat jou tegemoet kom, om jou plat te slaan. Dis die een manier hoe jy God kan leer ken, of jy kan hom leer ken as verlosser, as held, nie as vijand nie, maar as held wat jou verlos. Wat is die verskil? Hoe gaan jy hom leer ken? As vijand of as verlosser? Wat is die bepalende faktor? Die Here sê, bekering. Bekeer jou, want as jy aanhou om te weerstaan, sal jy hom ontmoet as 'n vijand. Baie duidelik. Want wat my aangaan, dit is my verbond met hulle, sê die Here. My gees wat op jou is en my woorde wat ek in jou mond gelê het, sal uit jou mond nie wyk nie, en ook nie uit die mond van jou kroos en uit die mond van die kroos van jou kroos, sê die Here, van nou af tot in ewigheid. Met wie praat God hier? Praat hy net met Israel, nationale Israel, die politieke entiteit Israel? Nee, hy praat nie met hulle nie. Hy praat met die gedeelte in Israel wat hulle bekeer. Dit is 'n baie belangrike ding. Dit word genoem die Israel van God. Daar's twee Israel. Daar's die Israel van mense en die Israel van God. En in die Israel van God behoort almal wat hulle knieën voor hom buig. Dit is die nuwe nasie. Dit is die heilige volk. Die koninklike priesterdom, waarvan Petrus praat. En jy is of deel van die Israel van mense, of die Suid-Afrika van God, of jy is deel, excuse, daar moet ek oor sê, jy is of deel van die Israel van mense, of jy is deel van die Suid-Afrika van mense, of die Amerika van mense, of jy is deel van die volk van God. En die verskil is, die mense wat by God is, het almal hulle knie voor God gebuig. Die ander
weier om dit te doen. Die mense wat gebuig het, ken hom as verlosser. Die mense wat weier, ken hom as 'n vyand.